Dit is verbaasend dat God met ons verbonde of kontrakte aangegaan het. Die meeste daarvan is tweesydig of bilateral. Wat beteken dat beide partye, God en die mens, elkeen hulle deel moet doen. 'n Voorbeeld van 'n tweesydige verbond is: as jy doen wat jy moet doen, dan sal ek doen wat ek moet doen of ek sal dit doen as jy dit sal doen. 'n wonderbaarlike verbond is die eensidedige verbond, die unilaterale verbond. Ek sal die volgende doen al doen jy niks nie. 'n Paar van God se verbonde met die mens is unilateraal. Byvoorbeeld wat ons vind in Matteus 5 vers 45, want hy laat die son opgaan oor slegtes en goeies en hy laat dit reën op regverdiges en onregverdiges. Wat ons ook al doen of nie doen nie Ons kon op God vir sonskyn en reën vertrou. Na die vloed het God die mensdom en al die diere van die aarde beloof dat daar nooit weer 'n vloed sal plaasvind om die hele aarde te oorstroom nie. Genesis 9 vers 9 tot 16. Afgesien van hoe die mens in die toekoms sou optree. Hy het ook beloof. Genesis 8 vers 22 van nou af sal al die dae van die aarde, saaityd en oestyd, koue en hitte, somer en winter, dag en nag nie ophou nie. Die seisoene sal kom en gaan, maak nie saak wat ons doen nie. Hierdie week gaan ons 'n paar baie belangrike tweesydige verbonde tussen God en sy volk bestudeer. Kom ons bid dat deur die genade van God, ons, ons deel van die ooreenkoms sal nakom. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 14 Januarie. Hi by welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuder tot hy kom. In hierdie week kyk ons na les 2, God se verbonde met ons, vir 7 tot 13 Januarie. Ons geheteksvers vir hierdie week is in Deuteronomium 28 vers 1 en vers 2. Dit lees: As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde. En al hierdie seënings sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God. Deuteronomium 28 vers 1 en 2. Ek lees weer. As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde en al hierdie seënings sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God. Deuteronomium 28 vers 1 en 2. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid ons het om hierdie lesie saam te bespreek, om U woord te open en daarin te leer. Waar ons gaan kyk na die verlossingsverbond, van ons bid hier asb. dat U ons insig sal gee in U woord. Ons bid dit asb. in Jesus se naam. Amen. Hi baie welkom by ons bespreking oor vandag se les. Ons is by Sondag 8 Januarie, die verlossingsverbond. Christus se dood op die kruis het dit vir elke mens wat nog ooit geleef het en nog ooit sal lewe moontlik gemaak om gered te word. Anders as die seisoene wat gaan aanhou en nooit gaan ophou nie, ongeag wat 'n mens doen, is die verlossingsverbond nie eensydig nie. Dit word nie aan almal gegee ongeag wat hulle doen nie. Daar is wel 'n oortuiging wat meen dat almal sal gered word en dit word genoem universalisme. Maar in plaas daarvan sê Jesus baie duidelik in Matteus 7 vers 13 en 14: "Gaan in deur die nou poort, want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei. En daar is baie wat daardeur ingaan. Want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei en daar is min wat dit vind." So Jesus plaas dit baie duidelik dat baie mense verkies om die breë weg na vernietiging te bewandel. Nou kom ons kyk wat sê hierdie volgende teksverse oor hoe mense die gawe van verlossing in Jesus kan ontvang. 1 Johannes 5 vers 13. Dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun van God, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die Seun van God. So, hier is wat glo in die naam van die Seun van God. Matteus 10 vers 22 en julle sal deur almal gehaat word terwille van my naam maar wie volhard tot die einde toe hy sal gered word so daar's volharding tot die einde toe. En dan Johannes 6:29 Jesus antwoord en sê vir hulle dit is die werk van God dat julle in hom glo wat hy gestuur het. Daar moet geglo word in Jesus. 2 Petrus 1 vers 10 en 11. Daarom broeders, moet julle heeldes te meer beeiwer om julle roeping in verkiesing vas te maak, want as julle dit doen, sal julle nooit struikel nie, want so sal ryklik aan julle verleen word die ingang in die ewige koninkryk van ons Here en saligmaker Jesus Christus. So daar is 'n beeiwering wat plaasvind. Nou Paulus het moeite verstaan dat die verlossingsverbond tweesydig van aard is. Hy skryf aan sy vriend Timoteus in 2 Timoteus 4 vers 6 tot 8 met die kennis dat hy binnekort reggestel gaan word. En Paulus skryf: Wat ek word alreeds as 'n drankoffer uitgegiet en die tyd van my heengaan is naby. Ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Verder is vir my weggelei die kroon van die geregtigheid wat die Here, die regverdige regter maar in die dag sal gee en nie net aan my nie maar ook aan almal wat sy verskyning liefgehad het. So wat het hom gereed gemaak? Hy was gereed want hy het die goeie stryd gestry. Hy het die wedloop volëindig en hy het die geloof gehou. Maar Paulus het ook baie geskryf dat verlossing deur geloof alleen is. Dat dit nie verlossing is deur om die wet te onderhou nie. Ons moet oplet. Hy is nie hier besig om op 'n manier sy werke of prestasies te steun om meriete by God te verdien nie. Die kroon van geregtigheid wat op hom wag, is die geregtigheid van Jesus wat hy wat Paulus is, deur geloof vir homself toegeëien het en waaraan hy vasgehou het tot die einde van sy lewe. Die vraag aan die einde van die dag, ondanks die feit dat verlossing 'n onverdiende gawe is, Wat is die verskil tussen hulle wat die gawe aanvaar en hulle wat dit nie aanvaar nie. Wanneer ons hierdie gawe aanvaar, watter vereiste moet ons nakom? En dit is baie baie duidelik dat die wat die gawe aanvaar, is gehoorsaam aan die verordeninge aan die gebooie van God en hulle wat nie hierdie verlossing aanvaar nie. Die vrugte van daarvan is of die bewys daarvan is, hulle is ongehoorsaam aan God se gebooie. Nou vra hulle wanneer ons dan hierdie gawe aanvaar watter vereiste moet ons nakom? Wel ons lees baie duidelik in 1 Korintië 7 vers 19 waar hierdie selfte Paulus skryf. Die besnydery is is niks en die onbesnydidenheid is niks waar die onderhouding van die gebooie van God. So Paulus het geglo dat die gebooie van God geonderhou moet word, maar dis nie die onderhouding van God se gebooie wat ons red nie. Die onderhouding, die gehoorsaamheid aan God is slegs die vrug. Ons lees in Openbaring 14:20 wat sê hier kom die lydsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof van Jesus bewaar. Hulle is nie gered omdat hulle die gebooie van God hou nie, maar die gebooie, die onderhouding van die gebooie is die bewys dat hulle in Christus is, dat hulle geloof in Jesus is. Daarom maak Johannes 15 vers 5 soveel meer sin wat lees Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Wat is daai vrug wat gedra word? Dis gehoorsaamheid aan die wil van God. Sonder Jesus kan ons dit nie doen nie, dis onmoontlik. Die vrugte sal ongehoorsaamheid wees se so, wanneer ons hierdie gawe van verlossing, hierdie verbond wat God met ons sluit, as ons dit aanvaar, gaan ons gehoorsaam wees aan sy gebooie uit liefde vir hom, nie om daardeur gered te word nie, maar omdat ons gered is. Maandag 9 Januarie om goed te luister. Nadie boek Deuteronomium, ook bekend as die boek van herinneringe, is Moses se afskeidsboodskappe on die geslag Israelite wat na die 40 jaar in die woestyn was. Dit het gebeur op die vlaktes van Moab, net oos van Jerigo. En hier in hierdie boek Deuteronomium ersien Moses God se getroue handelswyse met Israel en hy gee verslag van die tog van die Berg Sinaï af tot by Kades-Barnea by die grens van die beloofde land. En dan praat hy van die volk se opstand en dan die gevolglike 40 jaar uh, wat hulle dan in die woestyn gewandel het. Hy herhaal ook die 10 gebooie. Ehm um, ook die vereistes vir die tiende betaling en ook die betaling vir die sentrale skathuis. Maar die hoof fokus van Deuteronomium is om gehoorsaam te bly aan God en dan so sy seënlinge te ontvang. Moses beeld God uit as die een wat die vermoë en ook die begeerte het om vir sy volk te sorg. Die lesie vra ons om kyk na Deuteronomium 28 vers 1 tot 14 en dan word die vraag gevra: Watter groot seënings word aan die volk beloof, maar wat moet hulle doen om dit te ontvang? Deuteronomium 28 vers 1 tot by vers uh, 14 lees soos volg: As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, Dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde. En al hierdie seënlinge sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God. Geseën sal jy wees in die stad en geseën sal jy wees in die veld. Geseën sal wees die vrug van jou liggaam en die vrugte van jou land en die vrug van jou vee, die aandeel van jou beeste en die aandeel van jou kleinvee. Geseën sal wees jou mandjie en jou bakskottel. Geseën sal wees by jou ingang, geseën sal jy wees by jou uitgang. Die Here sal maak dat jou vyande wat teen jou opstaan, voor jou verslaan word. Op een pad sal hulle teen jou uittrek en op sewe paaie voor jou uitvlug. Die Here sal die seën oor jou gebied jou skiere, en jou skure en en alles waar jy jou hand aan slaan en hy sal jou seën in die land wat die Here jou God jou sal gee. En Here sal jou vir hom as heilige volk bevestig soos hy dit gesweer het as jy die gebooie van die Here jou God hou en in sy weë wandel. En al die volke van die aarde sal sien dat die naam van die Here oor jou uitgeroep is en hulle sal jou vrees. En die Here sal die goeie aan jou oorvloedig gee in die vrug van jou liggaam en die vrug van jou vee en die vrug van jou land, in die land wat die Here aan jou vaders met 'n eed beloof het om aan jou te gee. Die Here sal sy goeie skatkamer, die hemel vir jou oopmaak om die reën van jou land op die regte tyd te gee en om al die werk van jou hand te seën. En jy sal aan baie nasies uitleen waarself die hoef te leen nie. En die Here sal jou die kop en nie die stert maak nie. En jy sal net boontoe en nie ondertoe gaan nie as jy luister na die gebooie van die Here jou God wat ek jou vandag beveel om te hou en te doen. En jy nie regs of links afwyk van al die woorde wat ek julle vandag beveel om agter ander gode aan te loop om hulle te dien nie. God het wonderlike, selfs bonatuurlike seënings vir die volk in gedagte gehad. Sy woorde, as julle dan goed luister, het hulle laat besef dat hulle ewige bestemming hier op die spel was. Wat 'n kragtige openbaring ook vir die werklikheid van 'n vrye keuse. Hulle was sy verkose volk, die ontvangers van 'n groot seën en 'n groot beloftes, maar daardie seëninge en beloftes was nie onvoorwaardelik nie. Dit moes aanvaar word, ontvang word, en gedoen word. Daar's niks wat God gevra het wat vir hulle te moeilik was om te doen nie. Soos het ons het ook lees in Deuteronomium 30 vers 11 tot 14 wat lees want hierdie gebod wat ek jou vandag beveel is vir jou nie te swaar nie en is nie ver nie dit is nie die hemel sodat jy moet sê wie sal vir my na die hemel opklim en dit vir my gaan haal en ons dit laat hoor dat ons dit doen dit is ook die oorkant die see nie sodat jy moet sê wie sal vir ons na die oorkant van die see oorvaar en dit vir ons gaan haal en ons dit hoor dat ons dit kan doen maar baie naby jou is die woord in jou mond en in jou hart om dit te doen. Dit is Deuteronomium 30 vers 11 tot 14. En dan natuurlik, Deuteronomium 28 vers 15 tot tot vers 68 is daar ook die waarskuwings. Die waarskuwings van al die vloeke wat hulle sou tref sou hulle ongehoorsaam wees, die gevolge wat hulle sonde en rebellheid oor hulle sou bring. Die vraag aan die einde van die dag, wat beteken dit vir ons vandag om goed te luister na wat God sê? Ols, moet doen. Ons lees in Hebreërs 3 vers 18 tot by vers 11, maar ek gaan net 18, 19 Hebreërs 4 vers 1, Hebreërs 3 vers 6, Hebreërs 4 vers 11 lees. U kan Christus die gedeeltes tussenin lees vir tydsontdaalwe en net om die punt oor te dra. Hebreërs 3 vers 18. En aan wie het hy gesweer dat hulle in sy rus nie sal ingaan nie, behalwe aan die ongehoorsames en hier word gepraat van die volk dat die belofte laat ingegaan het nie. En dan 3 vers 19 en ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie. En dan Hebreërs 4 vers 1 laat ons dan vrees dat terwyl die belofte om ons rus in te gaan nog standhou, dit nie miskien sou blyk dat iemand van julle agtergebly het nie en in vers 6 van Hebreërs 4 terwyl dit dan so is dat sommige daar ingaan en diegene af weet die evangelie eers verkondig is deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie en in vers 11 laat ons ons dan beywer om in te gaan in die rus sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie want dit hele het gegaan oor ongehoorsaamheid hulle was nie gehoorsaam aan God nie en net so moet ons ook ons dan beywer want dan kan die dieres sodat ons lê dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid sal val nie. Iedereen van julle kan hoor nie, maar o dit reën te heerlik daar buite. Ons is vandag by 'n uh, Dinsdag 10 Januarie vir eer die Here. Um en die lesie begin hierso om te praat oor die boek Spreuke en dit sê nogal iets interessants. Um Die Boek Spreuke praat baie oor wat reg en verkeerd is, maar selfs meer as wat die Boek Spreuke praat oor wat reg en verkeerd is. Praat eintlik meer oor wysheid en dwaasheid en natuurlik die voordele van wysheid en die lokvalle van die dwaasheid. Nou vra die les ons om kyk na Spreuke 3 vers 1 tot 10 en hulle vra watter wonderlike beloftes word hier gegee en wat beteken eerstelinge van al jou inkomste? Nou kom ons kyk Spreuke 3 vers 1 tot 10 en dit lees. My seun, vergeet my onderwysing nie en laat jou hart my gebooie bewaar, want dit sal lengte van daarin jare van die lewe en vrede vir jou vermeerder. Laat liefde en trou jou nie verlaat nie. Bind dit om jou hals, skryf dit op die tafels van jou hart. Dan sal jy genade vind en 'n goeie insig in die oë van God en die mense. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here en wyk af van die kwaad. Dis sal genesing wees vir jou liggaam en verkwikking vir jou gebeente. Vereer die Here uit jou goed en uit die eerstelinge van al jou inkomste. Dan sal jou skure vol word van oorvloed en jou parskuipe oorloop van mos. God vra ons om hom eerste in die hantering van ons besittings te plaas om sy eienaarskap van alle dinge te erken as bewys van ons vertroue op hom om aan ons te voorsien. As ons hom eerste plaas deur die eerste van ons inkomste aan hom toe te vertrou, sal hy dit wat oorbly seën. Om hom eerste te plaas sal toon dat ons in hom glo, op hom vertrou as ons die Here eerste plaas sal dit bewys wees dat ons die Here met ons hele hart vertrou en nie op ons eie insigte steun nie wat veral belangrik is omdat daar so dikwels dinge gebeur wat ons nie kan verstaan en wat nie vir ons sin maak nie maar daar's niks anderster wat ons so moet aanspoor om op God en sy liefde te vertrou nie as dit wat op die kruis gebeur het nie die offer van die seun van God nie. Die offer wat vir ons gegee is, die gawes wat vir ons gegee is in Jesus. Nie net ons skepper, ons ondersteuner nie, maar hy is ook ons verlosser. Om dan ons eerstelinge vir God te bring wat aan God behoort, is dit te veel gevra. Dit is inderdaad die minste wat ons kan doen. Ons lees uit 'n uh, 'n uh, uh, review in Herald 4 Februarie 1902 Raad oor Rentmeesterskap bladsy 81 die volgende: Nie alleen eis God die tiende as syne nie, maar hy vertel ons ook hoe dit vir hom afgesonder moet word. Hy sê: "Vereer die Here uit jou goed en uit die eerste linge van al jou inkomste." Dit leer ons nie dat ons inkomste op onsself spandeer moet word, en ons dan aan God die oorblywende deel moet bring nie al sou dit nog andersins 'n eerlike tiende wees God se deel moet eerste op sy gesit word God beloof dan sal jou skure vol word van oorvloed want dit beteken nie daar gaan 'n eweselike wonderwerk gebeur jy gaan die volgende oggend opstaan en al jou skure en vaatjies is nou skielik vol nie nee 'n plus daarvan is die Bybel vol beginsels van goeie rentmeesterskap, versigtige beplanning, finansiële verantwoordelikheid, waarvan getrouheid in wat God ons roep om te doen ons eerste en belangrikste verantwoordelikheid moet wees. Ons vra aan die einde van die dag, maar hoe leer ons gedurende moeilike finansiële tye om op God en in sy beloftes te vertrou wanneer terwyl ons poog om getrou te wees, die skure en vaatjies nie vol is nie? En dit is waar. Dit is nie maklik nie. Maar dit is die tipe geloof waarheen ons moet werk. En ons ook kan sê soos wat Habakkuk 3 vers 17 en 18 sê, alhoewel die vyeboom nie sal bloei en aan die wingerdstokke geen vrug sal wees nie. Die drag van die olyfboom sal te leer stel en die saai lande geen voedsel oplewer nie. Die kleinvee uit die kraal verdwyn en geen wese in die stallas sal wees nie nogtans sal ek jubel in die Here ek sal juig in die God van my heil. Hoe moet ons dit reg kry om dan nou nog steeds hierdie vertroue in die Here te hê he, wanneer daar leeuskure is, leeustalle is. Wel deur om die Here te vertrou in die klein goedjies. Deur op die Here se beloftes staat te maak en te staan in die klein goedjies en hy sal vir ons openbaar in die groter dinge sus Daniel se so drie vriende wat gestaan het en gesê het ons sal nie buig nie en God se heerlikheid is getoon deur hulle deur hulle getrouheid deur hulle geloof in die Here en die vuur het hulle nie aangeraap nie. Ehm voor ons nou vandag se les toe gaan wil ek net weer eens baie dankie sê vir elkeen van julle se ondersteuning. Julle ondersteuning deur die duimsopknopkie te druk, die share knoppie te druk, julle gebede en ook julle finansiële bydrae. Ons vra asseblief vir die van u wat dit moontlik is of jy vir ons elke maand 'n bedrag kan stuur. Ehm um, ons wil baie graag ehm um, ook 'n kragopwekker kry sodat ons nog steeds kan aangaan met die werk. Eh uh, terwyl die krag af is en ehm um, want ek het ook 'n voltydse werk hoewel ek eintlik vierwerke. Hier is my vyfde nie dat hierdie werk is nie se bediening. Ehm um, wat my nogal besig hou deur die dag en as jy krag so baie af is, mense, my tyd word baie kort gesny en ek kom nie by alles uit nie. So om hierdie bediening ehm um, ehm um, bietjie te versterk, ehm um, sal dit baie help as u ons kan ondersteun dat ons 'n uh, fonds so kan optel dat ons ons onkosses kan dek eerste plek en dan natuurlik ehm um, die kragopwekker uh, kan kry, ehm um, of dit nou solar of wat, ek moet nog kyk na pryse wat die beste prys gaan wees en wat gaan werk vir die ekskuus my Engels vir die setup hierso. Ehm so, um, so asseblief as dit in hart kan vind. Jy kan ook vir my voorstelle stuur van ehm um, wat jy kan voorstel wat die beste gaan werk. Ehm um, ek het drie skerms, skerms waarop ek werk, 'n komputer, 'n uh, box komputer en uh, natuurlik ligte gaan nodig wees. Ehm um, so ja, kom met voorstelle en bid vir ons asseblief dat die Here vir ons sal deur hoop maak en Uh, ons bid dat as dit vir u moontlik is dat eh uh, die Here dan ook u gee sal seën. Soos ons ook gaan kyk na ehm um, ons les vandag wat Woensdag 11 Januarie is en die opskrif is die 10de kontrak. Nou die lesie sê en dit is baie waar, daar's 'n noue geestelike verband tussen die betaal van 10de en ons verhouding met God. Die Israélite het altyd gevloreer wanneer hulle gehoorsaam aan God was, toe hulle getrou hulle tien is en offergawe gesê het. Maar in teenstelling daarmee het hulle weer in moeilike tye beland wanneer hulle dit nie gedoen het nie. En so was hulle in 'n kringloop van gehoorsaamheid en voorspoed en ongehoorsaamheid en probleme. En dit was tientalle van een van hierdie kringloope van ontroue teenoor God dat God deur die profeet Maleagi 'n tweesydige kontrak voorgestel het tussen God en die volk. En ons lees dit in Maleagi 3 vers 7 tot 11 of eintlik nie voorgestel het nie. Die Here het hulle herinner daaraan. En ons lees in Maleagi 3 vers 7 tot 10 die volgende: Sê dat die daad van julle vaders dat hulle van my insettings afgewyk en dit nie onderhou nie. Keer terug na my en ek wank na julle terugkeer, sê die Here van die leerskare. Maar julle vra: Waarheen moet ons terugkeer? Mag 'n mens God beroof, want jy beroof my. En jy sê, "Waarheen het ons U beroof?" In tiendes en offergawe. Met die vloek is jy belaai, en tog beroof jy my, jy, die hele nasie. Bring die hele tiende na die skathuis, sodat daar spys in my huis kan wees. En wybeproef my tog hierin," sê die Here van die leerskaare. "Of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak?" en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie. Ek sal ook die sprinkaan van julle afweer sodat hy die opbrinns van julle grond nie sal verwoes nie. Ook die wynestok op die land sal vir julle nie onvrugbaar wees nie, sê die Here van die leerskare. Die vraag wat hier gevra word, watter beloftes en verpligtinge word in hierdie verse gevind? Nou God beloof hierso dat as hulle na hom toe sou terugkeer, hy na hulle toe sou terugkeer. Maar wat bedoel hy? en wat is dit wat hulle na hom toe moet terugkeer hy sê want julle beroof my in die tiendes en die offergawe en dit is omdat hulle God beroof het dat hulle vervloek was dat hulle onder 'n vloek was maar God gee ook 'n oplossing en hy sê in vers 10 van Malagi 3 bring die hele tiende na die skathuis en let wel hy sê die hele tiende na die skathuis en 'n tiende is natuurlik 10% van jou inkomste en haar beloof hy en hy sê sal ek vir julle die vensters van die hemel oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën uitstort. En oorvloedig beteken oorlopend en dan kan dit wat oorlopend is kan ons die oormaat gebruik om ander te help en om God se saak te bevorder. Ons lees in Raad oor Rentmeesterskap bladsy 75 die volgende dit sê Hy was 'n enige gebore seun gegee het om vir U te sterf het 'n verbond met U gesluit. Hy gee U sy seëninge en in ruil daarvoor verwag hy 10% as 'n offergawe van U. Niemand sal ooit durf sê dat daar geen manier vir hom was waarop hy die saak kon verstaan nie. God se plan met 10% as offergawe word onoemwonde in die 3de hoofstuk van Maleagi verklaar. God verwag getrouheid van sy menslike rentmeesters aan die kontrak wat hy met hulle aangegaan het. En dan is daar 'n pragtige voorbeeld van 'n positiewe kringloop van gehoorsaamheid. Gedurende die heerskappy van koning Hizkia van Juda, toe daar 'n baie groot herlewing in Juda plaasgevind het. En die mense het trou hulle tienste en hulle offergawe na die tempelskathuis gebring het. En daar het soveel ingekom dat dit in hope by die tempel opgestapel was. Kyk Gerus uh, Kronieke hoofstuk 31. En wat was die gevolg geweest? Ons lees in 2 Kronieke 31 vers 10. Het die hoofpriester Azaria van die huis van Sadok met hom gespreek en gesê: "Vandat hulle die offergawe na die huis van die Here gebring het, eet ons tot versadiging en hou nog oorvloedig oor, want die Here het sy volk geseën sodat ons hierdie menigte oorgehou het." God is altyd getrou. Ons moet dit net glo. Ons vraag aan die einde van die dag. Wat sê jou tiende betaling of gebrek daaraan oor jou eie geeslikheid en jou verhouding met God? Dis natuurlik 'n persoonlike vraag hier wat 'n saak tussen my en die Here is. Maar ons lees in Matteus 23 vers 23. En ek haal hierdie aan want daar's baie mense wat sê ons lewe in die Nuwe Testamentiese tyd, ons hoef nie tiendes te gee nie. En hier is die gedeelte wat gebruik word Matteus 23:23 waar Jesus sê: Wee julle skrifgeleerders en fariseërs, geveinstes, want julle gee tiendes en krysament en anys en koriander en dan sê die mense, "Ah, sien julle daai mense wat tiendes gee van alles?" is soos die fariseërs, hulle is geveinstes. Maar weer eens moet ons net verder lees. Jesus sê verder: En die swaarste van die wet laat julle na die reg en die barmhartigheid en die trou met anderwoorde om die reg van die wees en die weduwee te laat geskied om hulle te verdedig om barmhartig teenoor jou medemens en trou teenoor God te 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 bou en ons sê Jesus hyso hierdie dinge behoort jy te doen sonder om die ander na te laat so wat sê Jesus hy sê, hy sê ons moet tiendes gee maar ons moet ook reg en barmhartigheid en trou laat voortleef moet uitbring. Dan kan ons ook van die weet vir wie die Here wanneer hy kom gaan sê. Matteus 25 vers 21 mooi so goeie en getroue dienskneg oor weinig was jy getrou oor veel sal ek jou aanstel gaan in in die vreugde van jou Heer. En dit nie net in die nuwe hemel en nuwe aarde nie, maar selfs nou en hier is dit die, die Here se begeerte dat ons 'n lewe in oorvloed moet leef. Donderdag 12 Januarie. Soek eers. Ons lees in Markus 12 vers 37 waar dit praat van Jesus waar dit sê en die groot menigte het graag na hom geluister. Nou hierdie mense in hierdie groot skare wat Jesus gevolg en hom geluister het, was gewone mense geweest. Hulle was mense wat deel was van daai groepe wat teen die, die berg gange dier Jesus gevoed is met die vermeerdering van die brood wat Jesus se bergrede gehoor het. En gewone mense wat besorg was oor hulle gesinne, hoe om in hulle gesinne se behoeftes te voorsien, hulle daaglikse voedsel, water, klere. Maar Jesus het 'n boodskap aan hulle. En Jesus se boodskap is in Matteus 6 vers 25 tot 33 aan ons lees. Daarop sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe, wat julle sal eet of wat julle sal drink nie of oor julle liggaam wat julle sal aantrek nie is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam as die klere nie kyk na die voëls van die hemel hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie bymekaar en skure nie en tog voed julle hemelse Vader hulle is julle nie baie meer werd as hulle nie wie tog onder hulle kan deur hom te kwel een el by sy lengte voeg en wat kwal julle hier oor klere let op die ledies van die veld hoe hulle begroei hulle arbei nie hulle spin nie en ek sê vir julle dat self Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie as God dan die gras van die veld wat vandag daar is en môre in die oond gegooi word so bekleed hoeveel te meer julle klein gelowiges daarom moet julle hul nie kwel en sê wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie want na al hierdie dinge soek die heidene want julle hemelse Vader weet dat jy al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. Die vraag word gevra hier: so "Wat word hier beloof?" En wat word die mense aangeraai om te doen om die beloftes te laat waar word? Nou weer eens sien ons dit het ons hier te doen met 'n tweeledige verbond. Doen dit en ek sal dit doen om die seën ding te ontvang het ons ons kant om te bring. En nou gaan ons ook hierdie twee ledige verbond in hierdie volgende verse sien en kyk bietjie of u dit raak sien. Die les vra ons om eers te kyk na Jesaja 26 vers 3 en dan word daar gevra, wat word ons gevra om te doen om God se vrede te ontvang? Jesaja 26 vers 3 sê: "U sal is dan vaste gesindheid in volle vrede bewaar, want hulle vertrou op U." So as ons op God vertrou, sal hy ons volle vrede gee. En dan 1 Johannes 1 vers 9, dan word gevra wat sal Jesus doen as ons ons sondes bely? In 1 Johannes 1 vers 9 sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. En dan 2 Kronieke 7 vers 14, wat sluit God se aanbod hierin? En dit lees En my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek hulle uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. Soos daar nog baie ander verse in die Bybel wat vir ons wys dat alhoewel God almagtig is, ons skepper, ons instandhouder is, hoewel verlossing 'n genadegawes wat ons nie verdien nie. Ons steeds ons deel het wat ons moet doen in hierdie groot drama van die groot stryd hier op aarde. God het ons 'n vrye wil en 'n vrye keuse gegee. En ons word geroep om daai vrye wil en vrye keuse te gebruik om te kies om die ingewings van die Heilige Gees te volg en gehoorsaam te wees aan God. In Deuteronomium 30 vers 19 nooi God ons, hy sê, kies dan die lewe, dat jy kan lewe, jy en jou nageslags Maar hoewel God aan ons seëninge en die lewe bied, kan ons in plaas daarvan vervloeking en die dood kies. Maar broer en suster, ons is nie kinders van die duisternis nie. Ons is kinders van die lig. Efesiërs 5 vers 8 tot 11 sê: Want vroeër was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig, want die vrug van die Gees bestaan in alle goedheid en geregtigheid en waarheid en beproef wat die Here wel behaaglik is en hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie maar bestraf dit liewer. Nou daar's soveel dinge in hierdie lewe waar ons gemeenskap hou met die onvrugbare werke van die duisternis. Ons moet dit laat gaan, ons moet dit los, ons moet nie tyd in dit spandeer nie want ons is kinders van die lig. Ek sluit af met 1 Tessalonisense 5 vers 5 en 6. Julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons waak en nugter wees. Vrydag 13 Januarie vir verdere studie. Het hulle aanhaling hierso uit Testimonies for the Church in ehm um, gaan lees het gerus. Ehm um, ehm um, en ek gaan nou net die aanhaling lees wat hierso aan die begin van ons lesie is. Net ek gaan sommer dadelik gaan ons vra vir 'n bespreking toe of ons vra vir bespreking. En die eerste vraag is Uh dit was al gesê dat indien alle adventiste getrou hulle tiendes sou betaal het ons kerk meer as genoeg geld sou gehad het om vir alles te betaal wat nodig is om die boodskap te versprei. Wat doen jy met betrekking tot die betaling van tiendes en offergawe om die kerk te help om dit te doen waarvoor die kerk geroep is om te doen? Nou dit is natuurlik 'n persoonlike vragie, so tiende is 'n saak tussen jou en die Here. Maar dit maak nie die plig wat ons teenoor God het enigsins minder nie. Daar's baie denominasies wat glo jy hoef die tiendes te gee nie. Maar naers in die Bybel sê dit dat dit afgeskaf is nie. Dit sê nie dat dit behoort aan God, dis God se eiendom. In baie keer voel mense dat ja, maar daar's miskien korrupsie in my konferensie of of hulle werk nie reg met die geld nie. Ehm um, wat ook onthou toe God gesê het vir die Fariseërs ehm um, gee aan die keiser wat hom toekom en gee aan God wat hom toekom. Dit was die keiser van Rome geweest en uh, hulle was 'n heidense nasie geweest en tog het diere gesê gee aan hom wat hom toekom. En dit het eers van die Joodse volk wat baie korrup was, die bestuur wat die finansiëls bestuur het, was korrup geweest, het hy nog steeds gesê gee aan God wat God toekom. So ongeag wat die mense daarmee doen God sal wel die regte ding laat gebeur. Solank ons ons tiendes gee, tiendes gaan nie net oor die geld en wat met die geld gaan gebeur nie. Ehm um, dis speel definitief ook 'n belangrike rol, maar dit gaan meer oor die feit dat ons in ons harte God vertrou en dan tiendes na hom terugbring. Natuurlik, hierdessie praat van die betaling van tiendes en offergawe is. My ma het my altyd geleer jy betaal nie tiendes nie jy gee tiendes dat dit is iets wat jy terugbring na God toe wat aan God behoort is. Seer rekening wat jy betaal of iets nie. En ek dink daai konsep sal ook baie uh uh uh, uh bietjie duideliker maak. Dit is nie iets wat ons moet betaal. Jy kan ook kies om dit te betaal nie. Dit is God se eiendom. En jy bring dit net terug na hom toe dit wat hy jou toe vertrou het. En ehm uh, ja, uh, uh dit gaan meer oor uh uh jou jou verhouding met die Here en die feit dat jy God vertrou dat hy vir jou sal sorg. Die feit dat jy hierdie gee van jou tieners en jou offergawe is basies so 'n belydenis dat jy sê God is in beheer. Uh die feit dat ek kan werk is omdat God my die krag gee om te werk. So die gee van tieners en offergawe gaan nie oor geld nie. Ek meen al die rykdom in die wêreld behoort aan God. Dit gaan nie oor die geld nie. Dit gaan oor die beginsel van die saak. Ehm um, dat ek God vertrou dat God regtig Here van my lewe is en daarom doen ek wat hy vir my vra ongeag. Kom ons gaan na vraag 2 toe. Vraag 2 is dink nog meer oor hoe belangrik ons keuses en ons optredes in ons verhouding met God is. Hoe kan ons die vraagstuk van werke en gehoorsaamheid wat natuurlik tiener betaling en goeie redmeesterskap insluit voor ohou sonder om in die stryk van wettiesheid verstringel te raak. Nou weer eens gaan dit hyso oor hoekom gee jy? Wat is jou rede wat jy gee? Kom dit uit jou hart uit. Want ons lees hyso in ehm uh, 2 Korintiërs 9 vers 7 waar dit praat van die offergawe. Hier praat nou nie van die tienis nie, maar die offergawe. Dit sê laat elkeen gee soos hy om in sy hart voorneem. Nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige geewer lief. So mens moet nie iets doen omdat die Bybel sê jy moet dit doen, jy moet dit doen omdat jy lief is vir die Here, omdat jy blymoedige geewer is, omdat jy aan die Here eh uh, lof en eer wil bring. En ek dink dis waarna ons moet kyk. Ons moet dit doen omdat die Bybel so sê, ons moet doen omdat ons lief is vir God en hy dit graag van ons wil hê. Vraag 3 gesels oor die vrae aan die einde van Dinsdag se studiegedeelte met betrekking tot alwas of is ons getrou? Ons nogtans swaar tye beleef. Hoe kan ons dit verstaan wanneer dit gebeur en hoe kan ons voorkom om mismoedig te voel wanneer dit gebeur? So kom ons herhaal dan ons net weer aan Dinsdag se vraag onder wat sê uh Maar hoe leer ons gedurende moeilike finansiële tye om op God en in sy beloftes te vertrou wanneer terwyl ons poog om getrou te wees, die skure en die vaatjies nie vol is nie. Onthou ons het toe gekyk na Habakuk 3 vers 17 wat sê alhoewel die vrye boom nie sal bloei en aan die wingerdstokke geen vrug sal wees nie, die drag van die olyfboom sal taleer staan en die sailande geen voedsel oplewer nie. Die klein veer, die kraal verdwyn en geen beeste in die stra, in die stalles sal wees nie. Nogdan sal ek jubel in die Here. Ek sal juig in die God van my hou. So die vraag is, hoe doen mense? Hoe kry mense dit reg? Soos so die vraag hierso. Hoe kan ons dit verstaan wanneer dit gebeur en hoe kan ons voorkom om onmoedig te voel wanneer dit wel gebeur? Ons lesing Romeine 5 vers 3 tot 5 die volgende sê in die alledit nie waar ons roem ook in die verdrykkinge omdat ons weet dat die verdryking lydsaamheid werk en die lydsaamheid beproefdheid en die beproefdheid hoop en die hoop beskaamlik omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is so die Here wil nie net voorsien in ons aardse besittings nie maar ook en dit wat ons kort kom in ons geestelike lewe E paar tye is dit nodig om iets in ons reg te stel, om iets in ons te herstel want ons word weer terugherstel word in die karakter in die beeld van God. Is dit nodig partykeer om deur verdrykkings te gaan? Want verdrykkings gaan lydsaamheid bewerk, lydsaamheid beproefheid en beproefheid gaan ons hoop bring. So miskien is daar iets wat die Here aan ons wil werk. Hy is definitief besig om in ons te werk, om ons nie net Uh, verledig te maak in hierdie lewe en nou en in ons aardse besittings nie maar ook om ons verledig te maak vir die hiernamaals waarop ons hoop natuurlik lê. Kyk hoe mooi stel Jakobus 1 vers 2 3 en 4 dit. Ons lees: Ag het louter vreugte my broeders wanneer julle in allerlei versoekinge val, omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof luydsaamheid bewerk. Maar jy leitsomit moet tot volle werking kom sodat jy volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie. Ek wil graag afsluit met Psalm 91 wat 'n pragtige Psalm is. En uh, ek wil die week se studie afsluit met dit. En die preek vir my so mooi oor die vertroue wat ons in die Here kan hê. Sy sorg en sy beskerming wat hy beloof het dat hy oor sy kinders sal hê of sal hou. Psalm 91 vers van vers 1 lees. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Want hy is dit wat jou sal red uit die net van die voëlvanger, van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke, en onder sy vleuel sal jy skuil, sy trou Es 'n skild en 'n paunser. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die dag, vir die pyl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Al val daar 1000 aan jou sy en 10000 aan jou regterhand, na jou sal dit nie opkom nie. Net met jou oë sal jy dit aanskou en die vergelding van die goddelose sien. Want U jy, Here is my toevlug, die allerhoogste het jy jou beskutting gemaak. Geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou tent kom nie want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë hy sal jou op nie hande dra sodat jy jou voet nie teen geen klip stamp nie op die leeu en die adder sal jy trap die jong leeu en die slang vertrap omdat hy my liefhet sê God daarom sal ek omred ek sal jou om beskerm omdat hy my naam ken hy sal my aanroep en ek sal hom verhoor en die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Met lenkte van daar sal ek hom versadig en ek sal hom my heil laat sien. Kom ons bid. Hemelse Vader, ons wil u loof en prys. En ons wil vir u dankie sê, Here, dat u altyd getrou is. En Vader, soms in die tye wat ons ontrou is, Ons eer log steeds Here daarop uit dat dit met ons sal goed gaan. Want u woord sê u laat dit reën op goeies en op slegtes. En Here baie keer was ons sleg geweest en u het ons tot hier gebring Here deur u die goedheid, deur u die genade. Maar nou roep u ons Here dat ons u moet vertrou en dat ons ons vertroue aan u moet wys deur gehoorsaamheid iemals hier ons harte word maklik gesteel deur die wêreld en al die verleiding daarin. En dit word baie keer gewys deur die gee van ons 10% as offergawe. Soos wat u woord sê maar in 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 Malagi gee die hele 10de. En baie keer hou ons terug. Here ons besef nie altyd ons steel van u nie. Hemelse Vader, vergewe asseblief. Help ons Here om u te vertrou om u volle tiende en offergawe te bring. Hemelsêer, sodat u werk klaar gemaak kan word deur die getrouheid van 'n God wat sy seun vir ons gegee het. Diere die getrouheid wat gewys word in die kinders van God. Die feit dat hulle hulle harte aan God oopmaak en God vertrou en alles aan u toevertrou. Hemelse Vader, u plan van verlossing is ver bo ons verstand, maar ons wil dit volmaak. Help ons, Here, asseblief om getrou volgens u plan van verlossing te leef want die groot stryd Here is besig om tot 'n einde te kom en u werk moet klaar gemaak word ons bid die Here asbief help ons om getrou te wees in Jesus se naam amen baie dankie alles van ons ingeskakel vir vandag se les tot volgende keer godsreike sien